Ek het 'n story, né? Wat jy glad nie gaan glo nie. Ja, mannetjie. As jy nie wil glo nie, taf. Ek is 'n comedian. Ja, altydjies is dit. Wil hulle nie sien monos? We've got four very suspicious guys outside, yeah? Hold on one second, ma'am. No, it's sir. Ek was successful. Good night, it's your tummy. And my friend is married. Toe is ek net nie meer snaaks genoeg nie. Dink jy nie dis tyd vir 'n bietjie selfondersoek nie? My oupa het altyd gesê, "Ag, hy kom dit." Hy het uitgesê jou ma so. As ek nou gaan sien, is presies wat gebeur dat ek weer my kroon as dit ware teruggewin. Wat hel gaan aan?